lieve Leonie en familie en vrienden. My gebed kan net wees dat die Here vir julle in hierdie tyd omvou en baie styf vashou, dat julle sy genade en sy troos mag beleef, en dis hoekom ons saam is ook hier in die huis van die Here vanoggend, om daar die genade en troos ook te kom soek, en mag julle dit regtig ook vind. Ons gaan ons hoofde buig en ons gaan die naam van die Here aanroep. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir ewig. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader, deur die Seun Jesus Christus, deur die kragvolle en die troosvolle werk van die Heilige Gees. Ons gaan 'n lied sing, die pragtige lied, soos 'n wildsbok wat smag na water, smag my siel na u, o Heer. 'N lied wat dalk iets verwoord van dit wat ook in ons binneste leef, ook vir oggend en die afgelope rukkie. En kom ons, bring dit ook voor die Here, as ons die lied staande sing, en dan kan u weer u plekke inneem. Ons gaan 'n gedeelte saam lees uit die woord van die Here, en ons gaan wel stilstaan dan vanoggend by Psalm 91. Psalm 91, een van die aangrypende psalms in die woord van die Here. Voordat ons dit egter saam lees, kom ons buig so 'n paar oomblikke die hoofde, en ons vra ook dat die Here hierdie woord in ons harte sal seën. Ons bid saam. Onse God en almagtige Vader, Here, ons roep U aan as ons God en almagtige Vader. Die Here wat beskik oor alles in hierdie wêreld. Die Here wat gans die skepping in die holte van sy hand hou. Die Here wat vanoggend besluit het dat die wind moet waai. Die Here wat ook beskik oor lewe en ook oor sterwe, waarvan ons vanoggend baie, baie pynlik bewus is. Here, maar ons aanbid U nie net as die Almagtige nie, ons aanbid U ook as die Vader, die een wat vir ons lief is, die een wat vir ons omgee, die een wat vir ons naby is al die dae van ons lewe hier op aarde, die een wat deur U Seun Jesus Christus vir ons ook gegee het hoop van 'n lewe wat nie eindig net hier op aarde nie, maar vir 'n ewigheid, vir elkeen wat in U glo, om vir altyd en altyd by U te kan lewe. Here, en elke kind van U, hou daaraan vas. Dit is ons troos. Dis, Here, waarmee ons elke dag ook moedig voortgaan op hierdie aardse lewe. En dankie dat ons weet dat al die beloftes, al U seën elke oomblik op ons rus, dat U in U genade vir ons versorg. En ek is seker, elkeen wat vanoggend hier hartseer sit, met soveel pyn en soveel leed,
kan daarvan getuig, hoe u ook sorg. Here, op maniere waar mense hande en harte nie kan bykom nie. Op maniere bo ons begrip en bo ons verstand. En as u vanoggend dan ook uit die woord uit wil troos, Here, dan weet ons dat u ook die een is wat woorde wat eeuwe gelede neergepen is, dat u ook deur u gees hierdie woorde in ons harte kan nuut maak. Woorde wat deur 'n mens na ons toe kom, wat u kan omvorm en in elke hart gaan neerlê om daaruit te haal wat hulle ook nodig het. En ek kom bid dit toe op elkeen wat hier sit. Daarom bid ons Here dat u asseblief van hart tot hart sal gaan, sal aanraak, sal inspreek soos wat u weet dit nodig is. Ons bid dit in u kosbare naam, in die naam van ons Here Jesus Christus, ons redder en ons verlosser. Amen. Ons lees saam uit Psalm 91. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God, op wie ek vertrou. Dit is hy wat jou uit die voëlvanger se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou 'n veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar in die nag of vir aanvalle oordag, vir pes wat in die donker toeslaan of vir siekte wat helder oordag verwoesting saai nie. Al val daar duisende langs jou, 10,000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddelose gestraf word, omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as beskermer, sal geen onheil jou tref en geen plaag na by jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm, waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jy sal oor leeu's en adders loop, leeu's en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my liefhet, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor, en sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. 'N baie lang lewe sal ek hom gee, en oor my hulp sal hy hom verbly. Ons lees tot sover uit die woord van die Here, Psalm 91. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons staan dikwels verstom en ons word aangegryp deur tonele van liefde. Of dit nou in die natuur is, daar waar 'n buffelkoe haar kalfie tot die einde toe teen 'n trop leeu sal beskerm, of 'n hen wat betyds die gevaar in die lug sal raak sien en met die regte waarskuwingstekens haar kuikens vinnig onder haar vlerke sal inkry. Daar waar hulle veilig en beskermd is. Partykeer word ons aangegryp deur dit wat mense vir mekaar sal opoffer in liefde. Dit roer vir ons, dit gryp ons aan. Mense wat heldedade sal verrig om ander te kan red. Of het nou tydens natuurrampe is, met brandende geboue is of met vloede is, familie is wat organe vir mekaar sal skenk, ouers wat in hongersnood hulle lewens vir hulle kinders sal opoffer. Sulke tonele van liefde raak ons. Ons luister en ons kyk weer en weer na sulke verhale. Dis aangryplik vir ons, hierdie tonele van liefde. Maar ook die troos en die veiligheid en die beskerming wat daarmee gepaard gaan. En om hierdie rede is Psalm 91 eintlik ook 'n geweldige aangrypende psalm. Dit vertel vir ons in die mooiste taal denkbaar van iemand se liefde vir ons. Dit vertel vir ons van God se liefde vir sy kinders, van sy sorg en van sy omgee vir die wat hy liefhet. En dit moet by ons 'n geweldige stukkie troos bring
en uiteindelijk ook vrede bring. Hier die wete waarmee die psalmdichter begin om te sê, maar God is my toevlug, hy is my veilige vesting. En ek wil u nooi om so paar oomblikke saam met my na hierdie psalm te kyk en ook iets daar uit te haal van die troos wat elkeen van julle vandag so bitter nodig ook het. Wat seer het, wat verlang, wat klaar die gemis in die hart het. Daar is twee dinge wat geweldig beklemtoon word in Psalm 91. Aan die een kant kry ons die geweldige omvang van Godse liefde. En die ander kant kry ons dan die sekerheid van ons beskerming. Nou, wanneer dit kom by die omvang van Godse liefde, is daar net die woordjie sal in hierdie psalm, wat het vir ons al geweldig onderstreep. Want nie minder nie, as 15 keer lees ons in hierdie psalm die woordjie sal, om die grootsheid en die omvang van Godse liefde aan ons te beskryf. So lees ons onder andere, omdat jy die Here as skuilplek het, sal geen onheil jou tref nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. Jy sal oor leeuws en adders loop. Jy sal hulle doodtrap. En dan kom die Here en hy sê self vir hier in die psalm, hy sê, ek sal hom red, ek sal hom beskerm, ek sal hom verhoor, in sy nood sal ek by hom wees, ek sal hom uitred en hom in eer herstel. Oor en oor en oor hierdie bevestiging, die Here sal dit vir ons doen. En dan, nie minder nie as 5 keer, kom die Here en hy betuig sy liefde teenoor ons. En die eerste keer, deur vir ons te verseker van sy teenwoordigheid in ons lewens. Vers 15, as hy sê, in sy nood sal ek by hom wees. Die Here is teenwoordig by ons. Ek wil die bekende voorbeeld gebruik van een kind wat in die nacht dalk iets sal hoor by een slaapkamervenster en vinnig sal opspring om na pa en ma sy kamer te hardloop om te sê, maar ek het ietsie by my venster gehoor. En nog voordat pa of ma sal gaan onderzoek instel, sal hulle dadelijk vir daardie kind sê, doe maar, ek is hier, jy is veilig by my. Hulle teenwoordigheid bring klaar daar die troos en daar die rustigheid, daar die gevoel van veiligheid, van skuiling en van beskerming. Dit is die beeld wat vers 4 aan ons oordra. Die Here beskut jou onder sy vleuels, hy is vir jou een veilige skuilplek. Weer eens, net soos kuikens wegkruip onder hoenderhen se vleuels. Die warmte en die skuiling van daar die vlerke gaan soek, die teenwoordigheid van haar wat die rustigheid ook bring. En waar ons ook al deur die dag mag wegdwaal, wanneer ons in die nood is en na die Here roep, sal hy ons dadelijk toevou onder sy beskerming. So is die Here teenwoordig in ons lewens. Deur sy woord kom herinner hy vir ons, kom onderstreep hy weer opnuut vanoggend vir ons, dat ons veilig is in sy ewige liefde. Die tweede ding wat die Here doen om sy liefde aan ons te betuig, is juist weer hierdie beskerming. Vers 14, omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Vers 4, vat het amper nog een trappie verder, as hy sê, sy trou beskerm my van alle kante. Die Hebreeuwse woorde hier, as ons dit direct moet vertaal, dan staan hier die liefde van die Here is soos een skild en soos een panser. En die eerste lesers van hierdie psalm was baie bekend met die manier van oorlog maak van daar die tyd. En daarmee hierdie skild en panser beeld was vir hulle baie duidelik, want hy het dadelijk vir hulle gesê, maar so beskerm die Here jou letterlik van alle kante. As soldate in daar die tyd gaan beklei het, het hulle so in 'n vierkantige blok geloop en hulle het skilde gehad
allemaal van hulle, en zodra die pijlen van die aanvallen van die vijand gekomen, het hulle hier die panzers aan die kanten opgeslaan en boe hulle koppe gehou, en hulle was veilig en niks van daar die pijlen kon hulle tref nie. En so sê hier die verse vir ons, so is die liefde van die Here. Hy is vir ons een skild en een panzer. Mans genoeg om die pijlen van die duivel ook weg te weer, die aanvallen van die wereld te trotseer. Maar ons is een blij mens en ons klim baie keer onder die veiligheid van die skild en panzer ook uit. Net om dan baie gauw gewoonlik achter te komen, dit is baie veiliger om onder dit te blij, om onder die bewaring en die bescherming van die Here te blij. Daarom hier die prachtige beeld as die Here sê, maar kom skuil onder mij wat jou skild en panzer wil wees. Die Here kom op een derde manier om sy liefde aan ons te betuig en hy sê vir ons, hy gee vir ons redding, ook in vers 14, omdat hy my lief het, sal ek hom red, sê die Here. In vers 7 verduidelik dit vir ons, al val daar duisende langs jou, 10.000 by jou, vir jou sal niks tref nie. En ek weet, toe ek die psalm die eerste keer gelees het, en ek lees nou weer hier die sinnetjie, dat een mens vol frons, want dit voel nie reg vandag nie. Baie van hier die woorde in die psalm voel nie vir ons reg nie, want soveel het dan nou vir ons getref. Sit daarby dan een versie soos vers 10, geen onheil sal jou tref nie, geen plaag nie. En die mens wonder maar, is dit dan waar? Hoe moet ons hier die woorde verstaan? Staan die baie kinders van die Here wat ook op hierdie aarde bitter zwaar kry nie? Ons ervaar dit eerstaans, dat ook gelovige teëspoed ook optel in hier die lewe, dit waarvan julle vanoggend kan getuig. Want ons ervaar die dood van een geliefde als geweldige teëspoed. Dit is een ramp. Wat bedoel die psalmdichter dan in psalm 91 met hier die woorde? Iets van die antwoord lê in Godse belofte in die laatste vers van psalm 91 vers, hier by vers 16. As hy sê, een baie lang lewe sal ek hom gee. En oor my hulp sal hy hom verbly. En dalk fronsie, dalk nou nog meer as ons hoor, 'n baie lang lewe sal ek hom gee. Voel dit dalk of dan net meer vrae opborrel, dalk as antwoorde, maar dis dalk omdat ons nie hier die verse reg verstaan nie. Ek wil graag weer 'n voorbeeld gebruik, namelijk die voorbeeld van 'n bergklimmer. Iemand wat teen 'n berg moet uitklim. En een mens kan maar met enig iemand wat een bergklimmer is gaan praat of een moeilike staproute al gedoen het. As jy bo by die kruin van die berg moet uitkom, dan moet jy dit uitklim. Tree vir tree. En ja, jy is later baie, baie moeg. En jou asem jaag, en jou bene is lam, en die rugsak skuur jou skouers gaar, en jy moet met elke tree jouself dwing om verder te klim. Dis met tye regtig 'n marteling. Jy wil met tye handdoek ingooi en ophou, maar jy hou aan, want jy wil die kruin van daardie berg bereik. En uiteindelik, as jy daar kom, dan is daar hierdie asemrowende toneel wat voor jou oopvou. Na watter kant toe jy ook al kyk, kyk jy met bewondering, selfs as jy terugkyk na die pad wat jy gekom het, kan jy sien, dit lê uitgestrek ook daar, en jy dink by jouself, ek sou dit nooit kon sien, as ek nie hier die berg geklim het nie. As ek halfpad opgehou het, het ek nooit dit gesien nie. En God sê vir ons eintlik precies dit in Psalm 91. Hy beloof vir ons, maar ek is jou kruin, ek is jou toevlug, ek is jou skuilplek. Al kry jy swaar op hierdie aarde, al moet jy tree vir tree hierdie aardse berg klim. Klim hom. Want uiteindelik kom jy by die kruin, waar daar 'n lang lewe, 'n ewige lewe, die heerlikheid van die hemel lê. Ons is as mense so geneig om te dink aan die lewe net as hierdie
aardse leven. Psalm 91 wil ons weer herinner, God denk niet so oor ons leven nie. As hy denk aan ons leven, dan denk hy aan ons aardse leven, maar hy sien ook klaar ons eeuwige leven. Dit is vir hom die leven. En daarom, al stort ons baie trane van hartseer, al sukkel ons baie keer teen die berg uit, al weet ons baie keer nie hoe verder nie, al is ons hoe verstrengel in ons eie smart en pijn, God beloof vir ons. Uiteindelijk sal geen dood of lewe of wat er ellende in hierdie wereld jou loskeer van die liefde van Christus waarin jy vasthou, zodat jy die eeuwige lewe kan kry nie. Dat jy op die kruin kan kom nie. Niks van hierdie dinge wat in Psalm 91 genoem word, wat er pes of plaag of zwaar kry, self leeuws of adder, sal God keer om jou te kry in die eeuwige lewe nie. En dit is die troos van hierdie gedeelte. Dis die waarborg wat God vandag vir ons gee. En in die vierde plek kom die Here dan ook boonop. En hy sê, maar terwyl ons klim, hoor hy ons gebede. Hy sê so mooi in vers 15, wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. Wanneer ons om aanroep sê hierdie vers, dan hoor hy en hy sal ons help. En daarom kan ons maar met alles naar die Here toe gaan, want hy is ons toevlug, hy is ons beskermer, hy is ons skuiling. Wanneer hy my aanroep, beloof die Here, sal ek sy gebed verhoor. Dalk nie dalk baie keer hoe ons verstaan, dit moet gebeur nie. Maar soos wat God weet, dit moet gebeur. En dan kry ons hier die prachtige belofte, die versie wat ons baie keer voor lief is in hierdie psalm. Hy sal tot sy engele opdrag gee om jou te beskerm, waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, zodat jy nie jou voet in een klip sal stamp nie. Die Here gee sy engele opdrag, waar mense hande nie kan bykom nie. Daar is die engele van die Here bezig. En sal hulle selfs vir ons op hulle hande ook dra. Dis hier dieselfde woord uit Psalm 91, wat die duivel gebruik het, toe hy vir Jesus daar in die woestijn ook versoek het. Toe die duivel hier die belofte so bykie verdraai, asof ons maar enigszins enig iets onverantwoordeliks kan doen, en God moet ons beskerm. En Jesus het om baie mooi tereggewys, die duivel daar in die woestijn, en vir hom gesê, maar nee, verstaan dit reg. Een skare engele begelei elke kind of van die Here op die lewenspad. Duisende engele, soos wat Elias een slaaf gesien het, daar in Konings. Hulle beskerm ons teen die aanvallen van die duivel. Die spreekwoordelike leeuws en slange. Sodat ons uiteindelijk in die geloof by die kruin kan uitkom. Om die eeuwige lewe te kry. En dan, ten slotte, die Here betuig sy liefde aan ons, deur ons in ere te herstel. Om in ere herstel te word, beteken dat God ons weer die plek gee, wat hy voor die sondeval vir ons bestem het. Daar die plek gee, om in sy teenwoordigheid elke oomblik te kan wees. En ons as kinders van die Here verlang ons daarna om daar te wees. Dis toch waarvoor ons aan ons vasthou. Dis waarom ons dier hier die lewe ook somtijds ook vroeg. Maar ons hou aan. Want dis waar ons wil uitkom om in ere herstel te wees by die Here. Dis genade van God. Dis 'n bewys van sy liefde vir ons. Maar het vra ook iets van my, namelijk dat ek ook as sy kind moet gaan lewe. Psalm 91 bied vir ons 'n uitsig oor al die beloftes van God aan sy kinders. Hier hierdie psalm gaan God sy onmetelike liefde eintlik vir ons oop, sy teenwoordigheid, sy beskerming en sy redding. Hy ons in ere wil herstel. Daar is die laaste baie belangrike ding wat ons dan nie mag miskyk
in hierdie gedeelte, nie eintlik in die hele woord van God. Een mens het net deel aan hierdie beloftes van die Here, as jy dit by hom gaan soek. As een mens dit by die Here gaan soek, as jy werkelijk daarna smag, as jy die Here deel maak van jou leven, dan wacht daar die prachtige uitsig van een eeuwige leven op die kruin van die berg. Mag ons opnuut vandag die Here gaan soek as ons skuilplek, as ons beskermer en al sy troos, al sy vrede en al sy liefde beleef, indring en daarmee verder gaan lewe. Amen. Kom ons bid saam. Onse God en almagtige Vader, Psalm 91 is een psalm wat ons partykeer vermy om te lees, omdat dit vir ons voel dat dit wat hierin staan nie altyd heeltemal waar is nie. Omdat ons in hierdie lewe beleef, die aansla van die lewe, die swaar kry, die hartseer, die aanvalle. En Here, dan wonder ons, want ons bly mense. Maar dankie dat u vanoggend vir ons kom sê, maar lees verder in Psalm 91, kyk 'n bietjie dieper en sien vir my agter hierdie psalm raak. En dankie dat ons 'n God kan sien wat sê, maar u sal vir ons lief wees, u sal vir ons naby wees, u sal vir ons alles skenk wat ons nodig het, keer op keer. En op hierdie 5 wonderlike maniere waarop u vir ons ook kom sê, maar u sal vir ons beskerm, u sal u liefde oor ons hou, u sal vir ons 'n ewige lewe altyd daar gee deur u seun Jesus Christus, as ons net in u glo. U sal vir ons in ere herstel om ons in u teenwoordigheid te plaas. Dankie Here dat ons dit kan sien vanoggend. En ek bid dat elkeen vanoggend hier dit weer opnuut ook aangryp en daaruit sal gaan lewe ten volle naby aan u. Ek kom bid vir hulle wat in hierdie voorste ry hiervoor in die banke sit. Vir die ou nie, Here, sy wat 'n man verloor het. Ondenkbaar. Dit wat sy beleef, sal nie een van ons regtig verstaan nie. Maar u weet, want u ken haar. U weet wat leef in haar hart, en u is die een wat vir haar sal troos. Ek kom bid vir hulle, wat 'n broer verloor het, 'n seun, iemand baie naby aan hulle. Wil jy asseblief ook die hand van genade oor hulle hou, en hulle in die besonder ook troos. Ek bid vir ons ander hier, wat iemand verloor het, vir wie ons lief was, wat 'n rol gespeel het in ons lewens. Here, dankie dat die hand van genade en van troos, van omgee en van liefde op elkeen van ons rus. Skenk ons dan, Here, dit wat u beloof in Psalm 91. Geef vir ons die vermoë om in die geloof daaraan vast te hou en verder te gaan lewe, totdat u ook eendag sê, ons kom ook by die kruin van ons eie lewensberg. Ons bid dit in u kosbare naam. Amen. Geliefdes, die oudie het gevra dat ek asseblief al die briefies moet lees, soos wat dit gedruk is ook in die blaadjie. Sy wil dit baie, baie graag hê. So, ek gaan vra dat u so 'n bietjie geduld met my sal hê, as ek dan ook elkeen van die briefies aan u gaan voorhou. En dan is dit, is vir my moeilik om dit vanoggend te lees, want ek het nie hierdie woorde geskryf nie. Maar ek reken dat die meeste mense wat dit geskryf het, is vanoggend hier, en dat u ook mekaar ken. En daarom, as ek dit lees, sien asseblief die persoon wat dit geskryf het, agter hierdie woorde. Want dan kom dit regtig ook tot lewe
en bereik dit sy doel. Ek gaan begin daar op die tweede blaadjie met die briefie van Dad en Mooks Helen en dan gaan ek hulle deurgaan, dan gaan ek Leonie net eers oorslaan en dan op die derde bladsykie aangaan en haar laaste lees. Van Dad en Mooks Helen, aan ons ou seun, jy het soveel lewens aangeraak met jou menswees, jy was uniek, die lewe gevat soos dit is, en die beste van elke oomblik gemaak. Met jou sagte seeblou oë het jy diep spore in my en Dad se lewe getrap, jou merk gelos. Ons is dankbaar vir die groot seun en seun wat jy vir ons was. Goompie jou heen gaan, los ons woordeloos en leeg. Nou is jou spore vir ons 'n kompas. Die onthou van jou skaam laggie en die misbeat van jou hartklop. Dis vir ons 'n aansporing om van elke enkele oomblik die meeste van te maak. Ons gaan jou mis, Gooms. Ons is lief vir jou. Jy is in ons harte vir ewig. Dan van Bertus Magtel en jou trekkerkind, swaar, daar is geen woorde om die seer te beskryf wat jou heengaan in ons harte nalaat nie. Dis steeds so onwerklik en hopeloos te vinnig. Dit het ons net weer opnuut laat besef dat die lewe so broos is en in 'n oogwink kan eindig. Ons gaan jou vreeslik baie mis. Die glinster in jou blou oogies, jou sê goed en grappe, jou lekker lag en jou onvoorwaardelike liefde. Ons kon altyd op jou knoppie druk en niks was ooit vir jou moeite nie. Dankie dat jy ons nalaat met soveel spesiale herinneringe wat ons kan koester as die verlange te veel raak. Jou plekkie op aarde is nou vir altyd leeg, maar ons bewaar jou in ons harte en ons berus by die feit dat dit ons Papa Vader se wil was om jou te kom haal. Rus sag, liefste Goompie, tot ons weer ontmoet. Liefde. Dan van Tannie Rihanna, JP, Corine en Boetie. O Goompie, ons gaan jou baie mis. Jy het altyd 'n oor gehad om te luister, al het ons mekaar die laaste tyd min gesien, altyd besig saans. Ek en die kinders en babatjie is baie lief vir jou en gaan jou so baie mis, maar die herinneringe sal altyd daar wees. Tot weersiens, rusig. Dan van Ansa, ach ou Guillaume, dit is so seer, so onverwags. Jou plekkie daar op die bed is vir ewig leeg. Sondag gaan nooit weer dieselfde wees nie. Ek gaan nooit weer die woordjies, hallo Polly, hoor of daai mooi glimlaggie sien nie. Rus en vrede, Boeta. Dan van ouma Anna, liewe Goompie, jy het jou lewe met ons gedeel. God skenk jou nou die ewige lewe. Jy het ons lief gehad. God het jou oneindig lief. Jy het jou tyd aan ons afgestaan. By God het jy die ewigheid. Jou lig het hier vir ons geskyn. Nou is jy omring deur die goddelike lig. Nou is jou aardse reis voltooi. Rus sag, liewe Guillaume, in die ewige vreugde hierna. Ons gaan jou mis. Jy het 'n lieflike geaardheid gehad. Dan van ouma Riets. Ou Goompie, ouma gaan jou baie mis. Al die liedjies en grappies wat jy my mee opgehelder het elke week. Ek het op my verjaarsdagoggend gelê en wag vroeg vir die dankie liewe ouma song en vir my verjaarsdag elke jaar. Maar het net 'n groot stilte gekry. Ai my seun, ouma gun jou die rus en vrede, maar kon jy maar nie daarom nog 'n rukkie langer by ons almal gebly het nie. Ek is so baie lief vir jou gewees en daai sprankelende oë. Rus sag, my liewe kind. Dan van oom Dani en tannie Sankie. Liewe Goompie, uit ons harte sê ons dankie vir die voorbeeldige mens wat jy was hier op aarde. Dankie dat jy so lief was vir die ou nie en haar so gelukkig gemaak het.
Ons groet jou vandag met seer harte en baie, baie trane, omdat jy so geliefd was hier, hier op aarde, sal jy altyd 'n spesiale plekkie hê. Lief vir jou, rus en vrede. Dan van Marnie, ons liefste boodskapie kind, ek verlang al klaar baie na jou. Jy wat my geleer het van onvoorwaardelike vergifnis, jy wat my geleer het, daar is altyd iets om voor dankbaar te wees, en jy wat my geleer het, daar is altyd tyd vir 'n grappie. Jou sagte blou oë is in my siel ingeets, ek sal jou nooit vergeet nie. Dit is nou jou beurt om die blinkste ster in God se huis te wees. Dan gaan ons na die derde bladsy toe. Van Jannie. Jannie, ek weet jy wou dit graag lees. So ek gaan my bes doen, maar ek weet ook op 'n dag van vandag raak mense gemoed net te vol. So van Jannie skryf hy, Boeta, ek weet nie waar om te begin nie. Dankie vir die ou boet wat jy was. Jy was daar vir my in moeilike tye van my lewe. Jou grappies en humorsin gaan ek verskriklik mis. Ons kon lag vir die vreemdste dinge en jy kon altyd deur 'n moeilike situasie sien met positiwiteit en as 'n sterker mens ander kant uitkom. Jy was 'n sterk man en deel van my groot word as man het ek van jou geleer. Maar ongelukkig het ek jou vrees vir 'n spinnekop ook gekry. Lyk my jy het dit erg gekry. Tia, het jy dit ook gekry? Daarom nie. Die raad wat jy as ou boet aan my gegee het, is onvervangbaar. En ek wens daar was nog heel wat tyd om dinge by jou te leer. Ek gaan ons gesprekke mis, waar ons net gesels oor al die ervarings en wat ons nog wil doen en bereik in die lewe. Dit is nog moeilik om te aanvaar, jy het ons gegroet. Maar ek glo en weet, jy is op 'n baie beter plek. Dit voel vir my so onregverdig dat jy nou moes gaan, maar ek weet ons Vader het 'n rede gehad hoekom jy ons nou moes groet. Jy het die wenstreep van die lewe op aarde behaal en gaan nou vir die ewige lewe. Dan van Tix, ja, ek neem aan, dis jy. Dit breek jou hart as jy jou broer moet groet. Hoe veg mens die seer en kry weer moed? Saam het ons groot geword, saam het ons pak gekry, in een oogwink is dit alles sommer net verby. Ek verstik aan my trane, soos ek my hart nou hier uitskryf. Maar die verlange wil my teen die mure uitdryf. Jy was my broer, jy was my skouer om op te hou. Jy was my beste vriend en ook my Superman agter wie ek kon skuil. Saam het ons gelag en saam het ons gehuil met net 'n handjie vol fotos en herinneringe. Jy was my persoonlike nar, altyd, altyd my laat lag. Daardie dag se tragedie spook nog so helder by my, soos 'n skerp lem wat ek nie uit my hart kan kry. Toe daai stem oor die foon sê, Boeta is nie meer met ons nie. Ek weet, jy is nou waar jy wou wees, by mama. My Boeta, rus sag. Sissa sal altyd onthou en sal altyd aan die mooi van wie jy was vashou. Dan van Samantha en klein Samantha. Koempie, woorde is min. Jy is so vinnig weggeruk van ons af. Ek en Pop gaan jou baie mis. Jy sal altyd in ons harte bly. Dan van Pa Dani. Ou Joempie, Pa gaan jou baie mis. Ons het saam koffie gedrink, soggens gekuier, gelag en opgevang wat ons verloor het in jare. Jy is en was my kind en vriend. Jy het altyd geluister na wat ek te sê gehad het. Soms het jy my vasgevat en soms het jy vir my raad gegee. Ons het deel geword van jou
en nou is net die herinneringe daar. Papa is en was baie lief vir jou en sal altyd wees. Dan van mama Poppy, Goompie, woorde het mama nie om te sê hoe seer dit is om tot ziens te sê my seun. Wie sal my nou help met al my goeikies? Hierdie mama hartjie is in stukke. Dit is nie makkelijk om jou kind tot ziens te sê nie. Jy is, was en sal my seun bly, wat my lallies altyd so mooi opgepas het, van dag 1 af wat ons jou leer ken het. Jy was mama se eie seun, en ek dank die Here dat jy deel was van ons familie. In jou teenwoordigheid was daar altyd pret en plezier. Jy was een ware man na Godse hart. Jou oprechte Godvreesende leefwyses het ons allemaal se harte geraak, en dit, Goompie, gaan mama baie mis. Dankie vir die goeie man wat jy vir Lallies was. Beloof ek sal mooi na haar omsien. Mag God jou siel met vrede seën. Al is ek nie daar nie, my hartjie is waar hul vandag. Mag God jou siel met vrede seën. Al is ek nie daar nie, my hartjie is waar hulle jou vandag groet. Tot ziens, Goompie, ons gaan jou mis, totdat ons mekaar weer sien. Dan die laaste enetjie op hierdie bladsy, as ek dit nou reg het, is dit oupa Willie wat gisteraand oorlede is. So dis nog een hartseer in die familie, baie baie sterkte ook vir elkeen in die familie. Maar van ouma Saar en oupa Willie, vir hom, hulle het vir hom genoem Goomie, jy was vir ouma Saar en oupa Willie een groot voorbeeld van minsame respek met die mooiste omgee hartjie. My kindjie, jy sal altyd ons blue-eyed bly. Ons is so lief vir jou en was nog altyd. Vir wie gaan ouma nou die gebrande koekies gee, want dit was jou gunsteling. Oumie, het oumie nie vir my koekies nie, tot ons weer ontmoet, al ons liefde. Soos die refrein weer, die briefies, hoor mens, die liefde, die omgee, agter dit alles, baie verwysings na sy blou oë, wat die mens hoor. En dan die moeilike briefie om te lees, die een van Leonie. Maar sy het vir my geskryf, toe sy die briefie gestuur het, sy het geskryf soos wat het op daardie oomblik uit haar hart uit gekom het. So hoor haar hart, as ek dit ook aan u voorhou. Goompie, my liefste man, jy weet, ek het altyd baie te sê gehad, maar my hart is stil. My kop wil nie dink nie. Ek het nie gedink, ons sal ooit ophou nie. Ooit ophou nie. Maar, vir een keer is ek stom geslaan. My woorde het weggeraak. En al probeer ek hoe sterk wees, is dit die moeilikste ding in my lewe om te doen. Om tot ziens te sê, my bokkie. So my lief, dis nie goodbye nie, maar sien jou weer in die hemel. Ek hoor nou nog die geskree van Marijke se bande, sien die trane nou nog val op pad na die hospitaal. En in my gedagtes, tussen verdagtes, kon ek niks meer doen, maar gee jou net 'n voorkop soen. Maar ek weet ek sien jou weer in die hemel sonder pyne. Daar staan jy vir my en wag, in 'n wit pak met 'n glimlag, is ons altwee dan weer vir ewig. Ek weet nou van als verbonde, so ek bely solank al my sonde, so dat ek jou weer in die hemel vas kan hou. Ons het daarom so baie foto's saam geneem, van ons tye, dis geraam in die huis, want het helder al my vertrekke op. Het is so moeilik om hierdie brief aan jou te rig. Bokkie, hou my plekkie oop, want ek sal jou nooit vergeet nie. 15 jaar was hopeloos te kort, maar ek koester elke oomblik. Ek staan hier alleen in stilte en wag. Die engele hoor my seer in die nag, soos met die reën, so skielik was jy vir ewig verby. Hoor jy my gebede? Kyk hemelse oë mooi na jou. Hoor jy hoe mis ek jou nou? Ek wil jou sê, ek wou jou nog hier hê,
Ek wens so ek kon weer jou hand teen my hou, nog net 'n keer sê wat ek wou, maar ek weet jou hart lê sag, daar in God se hand, waar hy jou nou staande hou. My lief, al is dit vir my hoe swaar, gun ek jou die rus wat jy so onvoorwaardelik verdien, waar jy kan wees, maar weet net ek sal altyd so bly soos jy my lief gekry het. Dankie moet ek sê vir alles oor en oor en ook hoe oneindig baie ek jou lief het. Jy het my geleer wat liefde is en wat het beteken om lief gekry te word. Ons liefde was vir my 'n droom, 'n fairy tale. Ek sal ons tyd saam altyd teen my koester, soos die hangertjie met jou as teen my hart. Ek het jou onvoorwaardelik lief gehad. Ek was meer as jou vrou, ek was jou alles, maar ek sal ook nooit my tyd saam met jou verruil vir enige iets nie. Dankie dat ek daar kon wees tot jou laaste hartklop. Ek mis alles van jou, ek verlang, ek hoor jou stem, ek probeer vashou, maar ek, Goompie, ek mis jou. Jy het my bederf altyd met die mooiste boodskappe, woorde, liedjies en video's, waar jy my altyd bo jouself gesit het en altyd op jou hande gedra het. Jy was regtig my geskenk van God af. Al het Jesus jou weer teruggeneem. Dank ek hom vir elke oomblik wat ek saam met jou kon spandeer het. My hart, ek bid jou bokkie toe die aardse rus. Die rus waar geen pyn of seer my lief meer kan keer. Lyf jou skielike heen gaan, laat my hart so bitter baie seer. Maar ek weet, eendag sien ek jou wel weer. So hou die hemel oop vir as ek kom, wees steeds die engel wat in my lewe blom. Ek mis jou, Goompie, reeds soveel. Goompie, jou smaal, jou woorde, jy is en was en jy bly, my juweel. Ek skryf vir jou, my lief, al kan jy dit nie sien nie. Rus sag, dit was te gou, dit was onverdien. Maar so het God sy mooiste roos kom haal. Hy het jou meer nodig as ek gehad. Met al my liefde sê ek, tot ons mekaar weer sien, altyd en altyd jou vrou, die hou nie te swart. I love you, Dido. Geliefdes, in hierdie geweldige, moeilike tyd, was daar baie mense wat hulle geskaar het rondom die ou nie in die familie, en daarom het sy ook die bedankings op die briefie aangebring, en sy het gevra dat ek ook net dit asseblief sal uitlig, daarom hou ek ook dan die bedankings aan u voor. Sy sê, graag wil ek uit die diepte van my hart bedank Jannie en Marijke de Swart vir julle toewyding en ontferming oor my en Goompie tydens sy hospitalisasie en ook tydens sy laaste groet en alles wat julle gedoen het, ure in die voertuig gewag het en al die saam bid en stres. Baie, baie dankie Jannie en Marijke. Dan aan Dr. Corneille Maree, Dr. Mani Kleinhans, Dr. Daniel Mans vir alles wat julle vir my en Goompie gedoen het. Ankron Life Hospitaal en ook Wilmet Park Life Hospitaal, julle het my beer so mooi hanteer. ME Motors, Jan de Beer en Danny Botha vir die groot eer wat julle aan Goompie betoon het. Dit word so waardeer. Familie, vriende en collega's, vir elke gebed en steeds vir alles wat julle doen. Dit is net te veel om allemaal te bedank, een vir een. Dankie. Lieve Heer, dankie vir die 15 jaar wat Goompie deel van my kon wees. Ek mis hom, maar laat hom gaan. Dan ook een laaste woord aan jou, Danroo, aan Roet, begrafnisondernemings. Dankie vir alles. Danroo, dankie. Dit wat die bedankings betref, geliefdes, ons gaan na al die briefies een stukkie liefde sigbaar maak, as jy ook een blommiekie kan kom plaas, hier by die kersie en by die fotokie, om so ook een laaste eer te betoon, en daarna sal ons ook die lewensviering briefie lees en afsluit hier in die huis van die Here.
Voordat ons afsluit hier in die huis van die Here, wil ek net noem dat as jy hier uitgaan, daar in die voorportaal, is daar een hele aantal ballonne wat die ou nie daar neergesit het. Daar is ook briefiekies, as jy daar op een boodskapie wil skryf om aan die ballonnetjie vast te knoop, is jy baie welkom. Maar dan sal Danro daar ook vir jy voorgaan en dan sal ons die ballonne ook daar dan in die lucht laat opgaan. Ons gaan sluit deur te staan en te luister na die lewensviering brief en daarna gaan ons sing die tweede lied wat op die blaadjie is, die Halleluja lied, saggies en teer, is die roepstem van Jesus. Daarna bly jy asseblief staan vir die uitspreek van die Seun. Kom ons staan vir die briefie. Vandag loop ons geliefde Goompie in die strate van Godse stad met blye verbasing oor alles wat nuut is. Want nou kan Goompie sien wat hy altyd geglo het. Nou kan Goompie vry en vol vreugde beweeg in die heerlikheid mooier as 'n menslike droom. Vry van siekte, swakheid en pyn en die liggaamse lyding op aarde. Van die beker van smart sal Goompie nooit weer drink nie. Vrede en rus het Goompie nou in die hemel. Vol verwondering buig Goompie nou in aanbidding voor die een wat Goompie altyd opreg lief gehad het, selfs toe hy hom nog nie kon sien nie. Goompie is niet in die hemelse stad, maar nie vreemd nie, want dit is die tuiste waarna hy altyd verlang het. Goompie is nou by die huis, by sy ewige woning. Goompie die wenstreep van die lewe behaal. Ek, ons, gun Goompie een hemelse rus en weet hy sal bly voortleef in ons harte en gedagtes tot ons blye ontmoeting eendag. Met so baie liefde van jou vrou Leonie, Jannie, Marijke, Tia Marie, Samantha, Sammy, Pa Dani, Tannie Rihanna, Ma Poppy, Dad Danny, Moeder Helen, Bertus, Magtel, Abri, Ansie, Oma Anna, Oma Rits, Oma Saar. Ontvang die Seun van die Here. God die Vader sal u altyd lief hê. God die Seun sal u altyd genadig wees. God die Heilige Gees sal u altyd vertroos en u in sy waarheid lei.
Amen. Ja, dat is net.